Noteworthy events. Music is the universal language of mankind. Goeiemôre, dit is my groot voorreg om vanoggend weer welkom te sê aan Lani Koetser en sy is een van die promotors by Noteworthy Events. Lani, goeiemôre en baie welkom. Môre, Izan, baie dankie. Dit is lekker om jou terug te hê. Heerlik om hier te wees. En jy het ons 'n gas saamgebring. Hy is nie onbekend nie. Ja, baie spesiale gas. Nee, voorreg is myne. Burger, baie welkom. Dit is lekker om jou ook te kuier. Altyd lekker. Ja. Lani, ek gaan met jou begin. Net vertel vir ons net vinnig wie is Noteworthy Events? Is on nou toe die events is 'n wonderlike vennootskap tussen myself en Gideon Els. By nou toe die events maak ons wonderlike en pragtige musiek meer toeganklik aan gemeenskappe op 'n lekker pret manier vir die hele familie. Lekker. Ons skep ook 'n platform vir jong opkomende en vir gevestigde soliste in die land. Okay. En aan die kant klein vervaardig ons so 'n bietjie koorbankies. Oh, wow. Izan, maar ek moet vir jou sê ons skop 2018 af op 'n absolute hoogtepunt met Strictly Broadway wat ons die 17de en die 18de Februarie by Emperors se Marcellus Theater gaan aanbied en ons slaap nie in die nag so opgewonde as ons nie. Dit klink indrukwekkend. Burger, jy glimlag daarvan oor tot oor as jy net so opgewonde oor Lani oor hoe sy betrokke is. Ons is man, ek is genader deur Noteworthy Events en deur Gideon en Lani hulle om 'n solis te wees in een van die optredes. Die eerste een wat ons afskop vir die begin van 2018 sal natuurlik Strictly Broadway wees. En ons sien baie daarna uit om die gehoor op 'n onvergeetlike reis te neem deur van die grootste treffers in Broadway op te tree van die afgelope paar jaar. Daarvandaan die naam Strictly Broadway. Ja, so ons sien werklik uit daarna. Dis een om nie te mis nie. Absoluut. Ek is 'n bietjie nuuskierig net so om my lys te maak. Wat is van die stukke waarna ons kan uitsien? Nie om alles weg te gee nie. die reël geld nie reg deur nie, maar Lame is ietsie hier en daar uit die Vita uit en ons wil nie verder te veel praat nie. Phantom. Oh, altyd 'n goeie een. Ag, ja. Lekker. Lani, ek wil afsluit hier. Jou, wanneer gebeur hierdie konsert en waar kan ons kykers kaartjies kry? Izan, weer is die 17de en die 18de Februarie by Emperors se Marcellus Theater. En die kaartjies is nou reeds by Compu Ticket beskikbaar. Die mense moet asseblief nie wag nie. Ek dink die kaartjies gaan regtig baie vinnig uitverkoop. Ja. En vir verdere inligting kan hulle gerus ons Noteworthy Events Facebookblad besoek en hulle is meer as welkom om my te skakel by 082 940 9001. Ek gaan dit net gou weer sê, 082 940 9001. Burger, wat sê ons vir die mense? Moet dit nie mis nie. Hierdie gaan een vir die boeke wees, so ons is baie opgewonde. O, oh, julle opgewondenheid is regtig aansteeklik. Lani, regtig om af te sluit wil ek vir jou so vir oulaas vra, behalwe hierdie Strictly Broadway wat julle nou gaan aanbied, is daar ander verhoogstukke wat ons dan kan uitsien vir die res van 2018 waarvan ons later sal vertel? Absoluut, maar ek gaan julle later vertel want ons is baie, baie opgewonde oor hierdie jaar. Dit gaan 'n jaar gevul wees met wonderlike dinge. OK, opgewonde. Ons sal weer gesels daaroor vir meer inligting. Absoluut. Ja. Lani Burger, baie dankie dat julle vanoggend ons kom kuier, dit ons waardeer dit. Dankie. So gesels Lani Koetser van Noteworthy Events, ook Burger Botha wat een van die soliste is wat tydens hierdie Strictly Broadway produksie dan gaan optree. En vir meer inligting, onthou om jou kaartjies te bespreek by Compu Ticket se webwerf en dan ook vir meer inligting besoek hulle webwerf of eerder die Facebookblad en dan soek jy net onder Noteworthy Events. Noteworthy Events. Music is the universal language of mankind.